Jy moet nie dink Satan is die super suksesstorie van die ewigheid nie. Hy word deur Openbaring voorgestel as 'n magtige wese. Ons het gelees dat hy die mag gegee het aan sy dier uit die see daar in Openbaring 13 wat gelowiges kan doodmaak. En dat hy sy mag gegee het aan die dier wat uit die aarde uit opkom wat mense kan mislei met vals godsdienst en merk op mense afdwing en afforceer die vloekmerk, die 666 merk. En ons het gesien dat God het echter nie vat nie en dat hy selfs die sataniese magte hier nou straf in hoofstuk 16. Maar hoofstuk 17 raak dit nog donkerder, wanneer die Satan achterkom dat sy trio, die diere en die vals profeet nie die gewenste effek het om die wereld mee te sleer in totale goddeloosheid nie, dan rig hy 'n vrou op. Me Babylon, politisch correct, so mens moet nou nie deesdae sê of het een mevrou of een juffrou is nie, maar Babylon, die slechte vrou, ons het nou al die goeie vrou van gelees in hoofstuk 12, die vrou uit wie die kerk kom, nou kom ons by die prostituut, die sedelose vrou, Babylon, en ons lees van haar dat Johannes vir ons baie mooi vertel, waar sy is, ons begin in vers 3, dat die Heilige Gees om na die woestijn toe vat. Nou, ons het gesien dat die kerk in die woestijn is, onthou jy in hoofstuk 12, dat die kerk woestijn toe gevat word, vir die eindtijd hier op aarde. Maar Babylon is ook in die woestijn, want ons weet in die Bijbel word die woestijn tegelijk gesien, as die plek waar die heiliges getoets word, onthou jy Moses en Elia, maar dis ook die plek waar die Satan as toetsbeampte verskyn. Onthou jy ons Here Jesus' versoekings in Matteus 4 en in Lukas 4. En nou is die bose vrou Babylon ook in die woestijn. En ek lees dat Johannes dan 'n vrou sien, hierdie bose vrou vers 3, wat op die dier sit en dat sy Gods lasterlike naam het en 7 horings en 7 koppe en 10 horings, dat sy aangetrek is in die kleren van die Romeinse adellikes, namelijk purper, pers, en dat sy goud en edelgesteent is en parels het, en aan haar hand een beker vol goddeloosheid en seksuele onreinheid, en dat op haar voorkop een naam geskrywe is, een mysterieuse naam. Maar Johannes kan dit lees en ontsyfer Babylon, die groot moeder van alle prostituie en van alle aardse afgoderye. Maar iets nog meer skrikwekkend vers 6, dat hierdie vrou dronk is, maar sy is dronk van bloed van die gelowiges wat sy gedrink het. Al die martelare van ons Here Jesus se bloed is haar brandstof. Skrikwekkend. Goddeloosheid, seksuele welis, en die bloed van die martelare. Ons leef van hierdie dae nie waar nie. Seksuele welis, jy weet wat op die internet alles aangaan, en in die regte lewe en op films, seks is die groot mag van die Satan, maar ook die vervolging teen die kerk van ons Here Jesus. Johannes is baie verbaas as hy hierdie vrou sien. Trouwens, hier sit so 'n stukkie eerlikheid by Johannes, dat hy ook amper deur haar mislei word. En die engel sê vir Johannes, kyk weg van hierdie vrou, onmiddellik. Johannes, slaan jou oë vanaf. Moenie die fout van David maak, dat as jy die sonde sien, aanhou kyk nie. Kyk weg. Hoekom is jy verwonderd? Hierdie is 'n lewensgevaarlik, misleidelike beeld, Johannes. Sy lyk beeldskoon, maar Satan in vermomming. Dis Satan se vrou. Hierdie dier wat jy gesien het, vers 8, sê die engel, sal neergegooi word in die onderaardse diepte. En almal wie sy name nie van die begin van die tyd af geskryf is in die boek van die lewe nie, sal verwonderd staan voor haar. So is 'n baie gevaarlike vrou. Al wat jou kan beskerm, al wie jou kan beskerm is Jesus teen hierdie vrou. En nou sê Johannes, nou het jy 'n bietjie wysheid nodig. Nou gebruik hy 'n getallespel, net soos daar in hoofstuk 13. In hoofstuk 13, toe hy gepraat het van die 666 dier, het Johannes so 'n bietjie getallespel gebruik en het hy vir sy lesers 'n leidraad gegee. Hy het gesê, hier is wysheid nodig, dis die leidraad. Nou doen hy dit weer, hy sê, hier is wysheid nodig.
Die vrouw het haar blijplek op die 7 heuvels. Nou, allemaal weet, Rome is gebouw op 7 heuvels, Roma Septicalis. Tot vandaag toe. Daar was ook allerlei goede wat die 7 heuvels zou bestuur het. Hulle het ook name waarbij ons hier nou hoef stil te staan. So die leidraad, net soos wat Johannes in hoofstuk 13 een leidraad gegee het, die eerste antichrist is 666 en ons het gesien het werk uit op Nero, is sy leidraad vir sy lesers, sy het haar woonplek by die 7 heuvels, en weet allemaal, dit is Rome. En dit was die skuilnaam van Rome, was Babylon. In Petrus 5 vers 13 gebruikt Petrus ook hierdie skuilnaam, as hy sê hy skryf uit Babylon, al die christen het geweet. Het verwijst naar Rome, naar die keizerrijk. Daarom weet ons dat alles wat hier beschreven wordt op ingewikkelde manieren, waarbij ik niet nou in detail kan stilstaan, vanaf vers 9 en verder, is een beschrijving eigenlijk van die Romeinse Rijk, van die dag van Johannes, en van die Romeinse keizers en de corruptie. En ons weet, al die keizers was corrupt en ons weet keizers soos Nero en Domitianus wat van 81 tot 96 na Christus geregeer het en Nero wat van 54 na 68 na Christus geregeer het, was christenhaters en het die kerk op tye vervolg. En ons hoor dat hierdie satanische Rome mag gekry het, vers 13, en dat hulle oorlog sal maak, vers 14, teen die lam, maar dat die lam hulle sal wen, want hy is die Here van die Here en die koning van die koning, verskoning, en dat hy sy gelowige sal oppas. Maar ons is uitermate uitgedaag om hierdie tekst recht te verstaan, dat ons moet weet, satanische machte is die wereld vol. In die tijd van Johannes was dit die Romeinse Rijk. In ons daar staan nog baie goddeloze koninkryke. En ons sien dit in die dade en in die gedrag van mense. Ons sien het wanneer seksuele immoraliteit hoogtij vier. Ons sien het waar gelowiges uitgeboender, belachelijk en absurd voorgesteld word. Ons sien dit in een wereld waar godsdienst uitgedwing wordt. En Johannes sê vir ons dat hierdie vrou vanaf vers 15 tot 18 wat oor die wereld mag het, dat sy ons groot vijand is. Maar in hoofstuk 18, as ons so oomblikkie in hom al kan instap, kom daar een engel uit die hemel uit, en hierdie engel sê met een geweldige stem, geval is Babylon, die groot Babylon. So sy het op die toneel verskyn, en dan kom God, en dan kondig God sy engel haar verslaandheid aan, haar vernietiging aan, want sy het een woonplek geword van demone, van bose geeste, van elke afskuwelike sonde wat daar is. Vers 3 van hoofstuk 18, en al die nasies het dronk geword van haar wijn en haar onsuiver begeertes, en die konings van die aarde het hoereerdery met haar gepleeg, en al die handelaars van hierdie wereld het ryk geword uit die begeertes wat sy in haar harte geplaas het. En daarom sê God vir sy kerk in hoofstuk 18 vers 4, kom uit daar uit my volk, gee pad. Nou dis die taal van Paulus ook in 2 Korintiërs 6 vanaf vers 14, dat ons nie in dieselfde juk moet trek, saam met ongelowiges nie. Ek dink nie, en Paulus verduidelik dit nie in 1 Korintiërs 5, dit beteken ons moet in kloosters gaan bly, of op een christelike eiland vir ons self woonplekke gaan inrig nie. Dit beteken, sien raak waarmee die Satan bezig is. Wees in die wereld, maar nie van die wereld nie. Maak julle oë oop, Satan is met een skrikwekkende plan bezig. En moet nie deelneem, moet nie met sonde speel nie. Moet nie op hulle voorstoepe uithang nie. Doen wat Paulus vir Timotheus sê in 1 Timotheus 6 vers 11. Jy, man van God, vlug van hierdie dinge al weg. Sonde is altyd sterker as ons. Moet nie in die greep van sonde bly nie. En daarom hoor ek dat haar sondes, hierdie bose Babylon, vers 5 van hoofstuk 18, sy sondes is tot teen die hemel opgestapel. En God onthou dit. God weet van alles wat sy verkeerd gedoen het. En God sal haar dubbel terugkry.
Lex Talionis, die ou wet van die Midde-Ooste, het gesê, oog vir oog, daar moet adekwate straf wees. God sê, hy sal hulle dubbel straf vir wat aan gelowiges gedoen het. Sy het gelowiges se bloed gedrink, God sal vir haar dubbel die oordeel inskink. Sy het haarself verheerlik, haar lyding sal eindeloos wees. Los die oordeel aan God oor. Hy sal met die sataniese magte en almal wat sy sondes pleeg afreken. Hy sal dubbel vir hulle inskink wat hulle vir gelowiges ingeskink het. Weet, God het die sleutels in sy hande. Hy is die oorwinnaar oor die magte, ook van jou lewe.